Welkom by hierdie week se aflewering van die Rally Dagboek, 'n weeklikse potgooi wat handel oor rally in Suid-Afrika en die res van die wêreld. My naam is Isak Buitel, ek is aktuaris van professie, maar 'n groot aanhanger van hierdie wonderlike kategorie van motorsport. En aan die ander kant van die mikrofoon sit my mede-aanbieder en die werklike kenner van alles wat rally aanbetref, die alombekende Stompie Meinhardt. In vandag se program sit ons die gesprek voort met Hannes Grobler, een van Suid-Afrika se ware motorsportlegendes. Toe hulle my inroep, toe sê hulle van ja, ons gaan 3 karre enter, ons geld vir 3 karre, maar jy gaan ongelukkig nie die een wees nie, want 'n groot teleurstelling was. Maar hulle het gesê hulle wil Janiel spesifiek, wil hulle Janiel gebruik, omdat hy jonk is, hulle wil iemand jonk in die span hê, en goed weet. En hulle het gesê die ander 2 karre, omdat Europa en Japan geld gee, het hulle vir Shizuka gekry van Japan om te ry, en spesifiek oor hulle geld gee, en hulle wou 'n ou van Europa gehad het, jy weet. So, een ou van Suid-Afrika kon 'n kans kry. Maar toe het hulle vir my gesê, ja, hulle wil ek moet 'n deel van die span wees, en omdat ek so baie ondervinding het, omdat ek so met die ontwikkeling betrokke was, en basies die kar so goed ken, wou hulle vir my vra of ek nie trok kan ry nie, wat in die races ook deelneem, en so naby as moontlik aan die ouens ry. Jy weet, hulle beter vir goed as wat hulle vir Janiel vir goed het vir daai job nie. Maar dit was nie maklik geweest nie. Dit moes nogal 'n teleurstelling gewees het as 'n ou ambisie gehad het en jy weet jy het die vernuft gehad om moontlik die hele wedren te wen met al die vaardighede meganies en mededingend. Vertel ons 'n bietjie van die Nissan ondersteuningstrok. Dit was vir 2 jaar gewees, 2003 en 2004. En jy het by geleentheid het jy wat hulle noem die Spirit of the Dakar toekenning gekry. Is daar 'n spesifieke storie agter wat gelei het tot daardie toekenning en vertel ons 'n bietjie van jou ervaring met die Dakar in die trok. Ja, kyk, die Dakar het ek al baie stories vir die ouens en vir die dealers vertel. Dis 'n ding wat jy vir die ouens kan vertel, maar jy kan nie van 'n presies vertel wat jy daar voel nie, jy weet. Dis heeltemal 'n ondervinding wat jy self moet beleef om regtig die gevoel daarvan te kry. Die groot ding met dit is jy weet jy spring na Parys, deur Spanje weg. Daai jaar, die eerste jaar toe ek gery het, ons het oor die Middellandse See of whatever gery na Tunesië toe. Ek was gelukkig daai jaar want ons het Tunesië, Libië en Egipte toe geëindig wat nooit voorheen was nie. Dit was die jaar toe hulle bang was daar in die woestyn vir daai terroriste, dit is daarna Senekal en Mauritanië en daai plekke. En ek het daai jaar daai prys gewen spesifiek. Maar die een storie wat ek sal vertel is, ons het 1 nag gery. En of eers wat begin het, is in die dag het ons by 'n marshal aangekom. Toe sê die marshal vir ons, een van julle bakkies het gerol. Hy het gat oor kop geslaan daar oor 'n duin, dis nou sy Suzuka gewees. En toe kom ons daar aan toe daai bakkie promo met die wat hy oor gat oor kop geslaan het. Toe wag ek vir die ander ou wat ook 'n T1 trok gery het. Ek het net 'n uur gewag dat hy my kom help, want dit is nie woestyn, jy kan nie iets vasmaak aan 'n paal of 'n boom nie. So ek het die bakkie tussen die 2 trokke vasgemaak met 'n snatch ropes, al 2 dik snatch ropes. En toe het ek weggevlieg en ek het daai bakkie amper half reguit probeer trek, net dat sy wiele kan draai. Want ons moes hom uitkry in die woestyn net. Nou as dit gedoen het ons natuurlik omtrent 2 ure verloor. Ek was in daai stadium met 'n standaard trok, was ek 19de van die 60 trokke gewees wat gery het. Jy weet, ek met 'n klomp modified trok kom erin voor my en ek het 2 ure verloor, so dit was eintlik verby gewees. Maar ek het met Lynn gepraat op die satelliettelefoon. Toe sê Lynn vir my, jy moet nie kort pas van daai ander ons moet sorg dat jy bakkie uitgaan. Jy moet ry want Harry Wetten wat vir ons gery het, sy kar het 'n misfire en ons weet nie of hy steeds gemaak het. So ek moet nog in die nag moet ek 300 km deur die duine ry om seker te maak dat ek agter Harry is en nie hom in die woestyn los nie. En omtrent seker so 50 km verder, toe kom ek op 'n plek waar ek net ligte sien. En ek dink toe, wat die hel gaan daar voor aan? Maar ek storm want jy moet momentum hou in daai duine, moet jy momentum hou van daai trok, want baie keer, jy weet jy, hy sagte kant van die duin vang en jy het nie momentum nie, dan kom jy nie oor nie. En toe ek so nader kom, toe sien ek nee, maar die ouens probeer oral vir die duine kom, maar hulle kom nie.
hou oop ketel. En toe ek so oor die duin gaan, eers, toe ek gelukkig gesien dat toe lê daar 'n tronk voor my het gerol het. Toe moet ek brieke aanslaan, maar toe kan ek nie oor die duin kom nie, want ek is toe so amper op die knoppie bloot. En ek reverse toe, maar met die tronk wat toe die pad lê, kan niemand daar, hulle in die woestyn is daar, die lokale ouens en goed, het so 2 soort paadjie wat hulle ry. En dis gewoonlik waar 'n duin so inhaal maak, so baie laer as die ander gedeelte. En omdat ons die sagte kant van die duin is, kan niemand uitkom nie. En ek probeer toe daar uitkom en ek kom ook nie uit nie en ek besluit naderhand nee, ek gaan nou hier langs die duin afry, dan gaan ek 'n plek soek, tot 'n plek soek waar ek kan kom, en nou weet jy van die roete af weg. So dit is nogal 'n bietjie, jy weet as jy nou van die roete af weg weet en jy kom soek jy later, as jy moeilikheid het, dan as jy weg van die roete af weet. Maar ek ry toe, toe sien ek nie maar die ander ouens volg my ook van die ouens wat daar sukkel. En toe ek op 'n plek het ek paar plekke uitgeklim en met 'n flits het ek op die duin, oor die duin geloop, in 1 of 2 duine geloop met die voet, dat ek kan voel hoe hard is die duine onder my voete het. En toe het ek so 'n paadjie gestrap waar die duine hard is, en ek het teruggegaan trop toe die trop geklim, en toe vat ek hom, en toe ry ek daaroor waar ek gestap het, en toe bo kom skree die ou, wow, en toe stop ek bo op die kruin, en toe kom van die ander ouens wat ook service trokke is, en goed, wat die kon oorkom na ander kant nie, toe kom hulle maar, kom net so halfpad die duin in, toe haak ek om met my snacksrou, toe vang ek die afdraand, en toe pluk ek hom tot bo op die duin, en toe hy nou bo op die duin is, toe moet hy na die volgende ou wel, en toe is ek die duin af, en die volgende ou, gee daai ou toe nie hard genoeg pluk nie, en toe ek kyk op, toe staan ek al onder die duin, toe staan die 2 ouens, toe die ene ou die ander ou gepluk, en die ou kom op daar, en staan so, en hy snacksrou, is so styf sy kataarsnaar, en hy is binne die duin ingetrek. Daar staan die 2 trokke, jy kry nie die tou losgemaak, dat die een ou kan reverse, en goed nie. Ek loop toe op in my graf, en ek gaan begin daai tou grou, en hoe dieper ek daai duin grou, hoe dieper sak die tou weg, en ek probeer die trok losgrou, maar hier daai ouens, hulle staan vir jou kyk, en die probleem is, die een is 'n Duitse span, en die een is 'n Italiaanse span, en hulle praat, hulle kan nie Engels praat nie, jy weet. En toe op 'n kol toe raak ek vyfvol, en ek sê vir die ouens, ja, kom ons kat hierdie rope, let's cut the rope, en ek wys vir my die rope afsny, dat die ene, no, you can't do that, en toe strip ek my, toe gaan ek af op my trok toe, toe jaag my trok so hoog dat ek kan op die sagte kant weer op, toe haak ek my snysrope en daai oor op die afdraande stap, en nou jy weet, is toe 2 trokke, en toe vlieg ek in reverse weg, maar gelukkig, ek sit so en ek dink, yes, ek is iets breek hierso, dan gaat hy by slaan, want ek is in reverse, jy weet, dan verrastig, hy shackle breek daar so, maar hy slaan hy trok vir my daarvoor, dit klink soos 'n kanonspoot, en goed, en toe is ek klaar met daai ouens, en maak het, ek is toe omtrent, klaar met die wêreld ook, want van graaf trou en alles, en dis waarvoor, daai ouens het my toe genomineer, en my navigator, wat hy tyd saam was, die ouens het saam my genomineer, omdat ek die ouens so probeer help met daai woestyn uit. Ja, dis 'n fantastiese storie, en dit is ook in 'n era waar die Dakar amper nog meer van 'n avontuur was. Minder beskermingsuitgangspunte, want jy is in daai massiewe groot woestyn, daar's nie regtig 'n groot infrastruktuur nie, maar ek weet dat hulle gee nie daardie toekenning sommer maklik vir iemand, indien daar nie 'n groot rede daarvoor was nie. So ja, well done, baie verdien vir daardie toekenning. En miskien as ons by Dakar bly, om miskien die storie af te sluit, ek weet daar was in 2006 was daar toe weer 'n geleentheid gewees, maar met hierdie ene was dit 'n baie groot hekkie om te oorkom wat finansies aanbetref. Kan jy ons bietjie vertel van daardie geleentheid en hoe dit uitgespeel het? Ja, ons het probeer kyk of ons nie kan ry met 'n bakkie en goeders nie, maar omdat Glimle en die ouens net basies seker hoeveel geld gehad het en hulle vaste ouens gehad het wat gery het en goeders, het hulle gesê, daar's 'n bakkie beskikbaar, maar ons het geld bymekaar maak. Maar jy weet hoe is boodskappe in Suid-Afrika, jy weet, ons is maar 'n klein gemeenskap, klein in die motorhandel en goed, jy weet.
So jy moet regtig 'n ou kry wat in jou glo en wat geld het om 'n bietjie rond te gooi om dit te doen. Jy weet, ons het dit so vir 'n rukkie het ons dit aan die gang gekry. Ons het 'n klompie geldjies ingesit, maar toe sê ek net vir ons wel weet wat, dit gaan nie werk nie. En ek wil nie halfhartig in die ding ingaan nie. As ons dit doen, moet ons dit oordentlik doen, want jy gaan net jou naam weggooi as jy nie 'n oordentlike voertuig het nie, oordentlike backup het en goed nie. En ja, dis toe wat ek het maar afgeskryf het. En soos my pa sou gesê het, ja, op my maag geskryf het en afgegee het. Ja. Nee, dit was naby geweest, maar nogmaals wel gedaan met die aandele ontwikkeling van die Nissan Hardbody en dan die sukses wat hy behaal het met die Dakar. Terug op nasionale bodem, daar's op die ouend 4 nasionale rally ride titels gewees wat jy gewen het, 1986 en toe daarna 2003, 2004, 2006. Ek dink soos enige sport, die aantrekking van die sport lê baie keer in die kompetisie, die intense kompetisie wat daar is tussen twee groot kragte. En ek dink in jou era was dit gewees Nissan teen Toyota. Daar was die gedigte Toyota Castrol Toyota span van AP Reyneke en Cassie Coetzee. Wat was jou herinnering gewees van daardie twee stryd tussen die Nissans en die Toyotas? Ja, dit was groot geweest. Ek bedoel die Toyota was die manne om te wen, jy weet. En hulle het 'n groot span ook gehad, jy weet, en hulle het nie net 'n groot works team gehad nie. Hulle het van hulle works bakkies of hulle ouer works bakkies het hulle vir die ouens onder toe afgegee. Daar's 'n hele paar ouens wat lank offroads gery het en goeders wat hulle ook bakkies mee gehelp het, jy weet. Wat hulle so 'n bietjie aangepas het amper, kan jy maar sê, jy weet, soos wat ons op my bakkie byvoorbeeld nou AP toe aangepas, jy weet, en so aan. So, nee, dit was maar Nissan teenoor Toyota en goeders, en dit het my gedruk en goedheid en ja, ek het hulle altyd as die grootste kompetisie gesien in daai stadium, jy weet. Ja, daarmee saam was daar wat die sport so uniek maak van rally ride in Suid-Afrika en wêreldwyd is, dan jy ook ander kategorieë, ander klasse. En in Suid-Afrika was daar 'n goue era ook gewees waar die spesiale voertuigkategorie ouens ook gegaan het vir die algehele oorwinning. Hulle was min tevrede net om hulle eie kategorie te wen. Hulle het ook gegaan vir die algehele oorwinning. Hoe was daai twee stryd gewees tussen die fabrieksmanne en die spesiale voertuigkategorie ouens? Nee, kyk, hulle het altyd gedink hulle kan ons wen, jy weet, maar dit is baie goed, jy weet. Want dit is maar soos ek altyd gedink het, ek gaan met 'n 2-wiel aangedrewe voertuig van Sarel wen, jy weet. Toe ek eers begin 4-wiel aangedrewe voertuie ry, toe kom ek agter maar daar's geen kans wat ek ooit gehad het met daai 2-wiel dryf Skyline en goeders om daai 4-wiel dryf quattro te wen, jy weet. Maar hulle was goeie kompetisie. Die groot ding met hulle was hulle het baie lang travel op hulle suspensions gehad. Hulle suspensies was uniek geweest. Hulle het van Amerika afgekom. Hulle het van die karre ingevoer uit Amerika uit, wat Amerika baie groot in veldrenne en goed daai tyd gewees, jy weet. Maar ek dink die manier wat ons hom benader het en gery het en wat ek die rally engine gebruik het in die off-road bakkie en goeders, het my net daai voordeel gegee, jy weet. En ja, so eendag met Bux, jy het met Bux nou die dag waar ek maar gepraat het, Bux eendag op die roof het ons gery en ons het so kwart in die roof en toe het ek al so 20 minute onderuit gery en nou Bux is tweede op die pad met daai special van hom en goeders daar in die berge en op 'n plek toe moes ons wag. Ons het so 'n groot pad gery dat ons uitgeklok het, weer ingeklok het en weer restart, so hulle maar lees daarop. En Bux het agter my stil gehou en die Stillness Cruise het so agter ons verby gery en hulle stop toe daar so, nou kom gesels hulle. Dus hoor hulle, waar is Bux en waar is ek? En ek het al 20 minute onder Bux uitgery. En die een mechanic sê van Bux, ja, jy moet jou vinger trek, my maat. En nou Bux kyk hom so, hy vat sy helmet en sy handskoene, hy gee vir my, sê, jy gaan doen dit. Ons het goeie kompetisie gehad, ons het Klaus Degener en Johan gehad, wat baie goed op gery, met Alena gery het. Sy probleem was, sy kar was baie vinnig gewees, hy het 'n Porsche gehad, en 'n Porsche motor en goed gehad, maar hy het nie navigator gehad, want hy was 'n single seater gewees, jy weet. So hy gaan by jou verby en dan
net dan as jy nie, daar is nie meer spore nie, dan daag jy waar is die spore, dat hy verdwaal, jy weet. So tyd, dan kom jy oor en dan kan jy al by jou verby, jy weet. So, ja, ek dink, het was goed geweest, maar ek het, in die tyd wat ek daai tyd was, wat ek gedoen het, is ek kon 400 liter petrol agter op my bakkie sit. 400 liter. Ek het 2 tanks gehad van 200 liter elk. En wat ek gedoen het, ek het hulle volgemaak, omtrent volgemaak. Dat ek nou die eerste 250 kilo's of wat ook al, het ek bietjie swaar gery, omdat ek so swaar was. Maar as die daai ouens ingaan om te stop, by die waar hulle mag petrol ingooi, daai stadium kon ons net aanhou ry. En ek het net aangehou ry. So ek was seker 20 minute miskien 'n halfpad voor hulle en dan daar stop baie manne en dan gooi hulle petrol in goed en ek ry net so op die einde as ek 'n uur of wat net voor lê, jy weet. En ek het net daai sandbag gehad wat ek met daai groot petrol tanks gery het op die roof. Ek het die roof gewen die eerste jaar met 4 ure. Jy weet die tweede ou was 4 ure agter my. Die ouens was kwaad geweest want hulle het 'n afsnypunt gehad van 4 ure na die eerste ou ingekom het. En ek het ingekom op die roof en 4 ure daarna was daar net 2 of 3 ouens uit. So toe moes die tyd extend dat daar meer ouens klaarmaak op die roof, jy weet, en so. So en hulle toe daarna het hulle die reëls verander. Dat ons moet ook stop. Ons moet ook petrol ingooi. En natuurlik om hulle, want jy weet, jy kan maar net verstaan, hulle kan nie 400 liter petrol ry op daai kar met daai suspensie, soos wat ek op my bakkie gedoen het nie. Oom Hannes, nou vertel my bietjie van toe oom hulle die duisends gedoen het en oom hulle Tylerspan toe gery en dan daar geoornag. Dit is amper maar soos 'n marathon stage gewees wat ons nou in die Dakar ken. So dan oornag julle daar en die karre gaan in park vir my in. Hoe was dit daar en die kameraderie onder die mense en daar was seker spectators ook. Vertel ons 'n bietjie meer van dit. Dis nou die lekker deel van die sport om te hoor wat het als daar gebeur en wat se planne het julle gemaak om dan terug te kom as daar dalk 'n foutjie op 'n kar is, het julle parte onder mekaar uitgeruil vinnig of hoe het julle gemaak, oom Hannes? Ja, kyk, daai tyd was dit was soos 'n groot familie gewees, jy weet, en eers like die ouens het lekker gekyk, ons het potjie kos gemaak waar by Tylerspan en daai plekke, en ouens het daar aankom, by jou kom gesels, en dit is sommer saam geëet, jy het so groot pot gehad, dat van die ouens wat bikes gery het, wat nie hulle eie cruise gehad het, hulle daarmee by kom eet, dis hoe ek nou Blasie ontmoet het, is daar so by Tylerspan, toe hy by die motorfiets gery het, hy was alleenig, toe sê vir my, kom eet sommer saam met ons, jy weet, en so aan. So die kameraderie was ongelooflik, en die ouens sou altyd as jy gestop het of iets gebreek het, dan sou daar 'n ou van die Toyota sou stil gehou het en gevra het of, jy weet, kan hy help of kan hy vir iets gee of whatever. Ek het byvoorbeeld toe hulle Toyota vir die pond uitgekry het, om my 'n bietjie te gee daai tyd daar in 87, en hulle moes gekry met Lekkers toe kom ry. Hy en Richard het hulle in 'n sloot ingeval. En toe het ek hulle stil gehou, en toe het ek hulle uitgetrek uit die sloot uit, jy weet. Jy weet, so, dis maar die tipe van kameraderie en goeders wat jy het, jy weet, en ek het bijvoorbeeld op die desertrein, wat jy nou van praat, het ek dink ons het nuwe rims op gehad, en die rims het verf agter gehad, en die technikuste het nie die rims mooi skoongemaak agter, hy verf afgehaal nie. Toe kom my een weer los, toe denk ek, toe breek al my stads op die een kant af. Nou stel ek het ver voorgeloop, seker 'n halfuur of jy weet, maar toe al plan wat ek moet maak, is ek maak die regterkantste haps, alles los, slaan die stads uit, ek haal die ander kant, maak ek los, en hulle het uit 6 boude gelukkig gehad. Ek haal 3 boude daar af van die ander kant, slat hulle hierdie kant in die stads, en sit die wiele weer terug, en kom op die halfpad, jy weet. So, jy het altyd 'n plan gemaakt, maar jy, obvious kon jy nie so vinnig ry, as jy so 'n boeremaak 'n plan storie gehad het nie. As ons nou so amper na die einde se kant toe staan van hierdie pot gooi, miskien 'n paar onderwerpe. Wat is jou indrukke van die stand van sake huidigliks? Okay. In ieder geval, ek dink
wie wat is vir internasionaal en vir Suid-Afrika internasionaal en ek praat nou van my kant af hoe ek dit sien. Maar okay, ek het soos ek sê ja, dis net maar van my kant af goed, jy weet waarvan af ek kom is met die privaat ouens en met die ouens wat ek 'n sagte plek voor het met die veldtraining en goeders. Ek dink vir Suid-Afrika en vir die vervaardigers en van die ouens wat al geld maak hierso goed, is dit baie goed en die reëls is goed en die bakkies is vinnig en maak vir Suid-Afrika maak ons 'n naam. Jy weet, het ons 'n naam gemaak in die laaste paar jare en goeders. En ek dink die reëls, daai bakkies is ongelooflik vinnig, maar dit is maar jy weet wat met ontwikkeling en goeders gebeur dit. Want as ek dink aan die karre wat ons gery het, die Skylines en daai goed en agterna toe weer van die rallykarre en ook die off-road bakkies wat hier in 2006 en so aan gery het. Jy weet die ontwikkeling van 86 na 2006 is 'n groot verskil. So dieselfde is nou van 2006 af nou toe. So ek dink dit is baie goed, maar ek kry die ouens jammer want ek dink daar's ouens wat in die veld is wat ry, privaat ry en deelneem wat nooit 'n kans gaan kry om hulle self te bewys met hierdie nuwe formules en soos ek deurkom met jou kruideniersgeld of daai tipe van goed nie. Jy moet baie geld hê en goed, so daai ou kan so goed wees as hy wil. En as hy daar onder gaan ry op die klap gaan ry, gaan hy nooit kom weer. En ek het eendag gesê, ja, jy weet, Gerry Coetzee was world champion, maar hy was derde in Boksburg, jy weet. So is daai tipe van storie. Amper maar so geval, maar ja, ek dink dit is ook maar universeel in motorsport. Motorsport is ongelukkig 'n baie duur sport. Dis moeilik om in te kom. Dis nie altyd die beste sportpersoon wat daar bo uitkom nie. Partykeer is jy gelukkig en jy word raak gesien en jy kry 'n goeie borg. Maar dit is nou maar ongelukkig een van die, kom ons sê maar, die ewels van motorsport. Maar hopelik is daar ook weet die gesonde streekskompetisies wat daar is in Suid-Afrika. Ek dink dit skep ten minste die geleentheid vir ouens wat wil deelneem om dan ook te kan deelneem en dan ook hulle self te kan toets teen van die bestes in die land wat dan ook so van tyd tot tyd aan die streekskompetisies deelneem. Ja, ek dink die groot ding wat jy daar sê is waar, maar ek sal graag wil soos met daai streekskompetisies en goed, ek dink die vervaardigers moet so 'n bietjie betrokke raak op 'n manier, alles is 'n bietjie 'n lae manier, want jy moet 'n vervaardiger betrokke hê om daai ding suksesvol en die ouers suksesvol hoe uit te bring. As ek weer net kan miskien vinnig fokus op jou verhouding met Nissan. Dit is merkwaardig. Van jou 10 nasionale motorsportkampioenskappe was almal in Nissans gewees. 8 daarvan was as 'n amptelike fabrieksbestuurder. So 'n besondere verhouding van Nissan oor 'n tydperk van meer as 3 dekades. En in vandag se professionele sportera is dit amper ongehoord dat iemand so lojaal kan bly aan 'n spesifieke verskaffer. So wat miskien uit jou oogpunt uit, wat was van die hoofredes? Ons het gehoor van die aandeel wat jy gehad het in die behoud van die motorsport in Nissan, maar ook wat was bydraende faktore wat bydra gee tot die verhouding wat jy gehad het met Nissan oor so lank tydperk? Ek dink deel daarvan was die verhouding wat ek gehad het met die tegnikuste wat saam met my gewerk het. En omdat ek uur vir uur omtrent saam met hulle gewerk, weet ek het nooit daar by die deur uitgegaan voor die laaste ou uit is nie. Alles is 12:00 in die nag. Ek was eers 5:00 in die môre weer daar om oop te sluit en seker te maak dat die ouens die regte goed doen, die regte job doen. So ek het baie nou verhouding met hulle gehad en omdat Nissan nie regtig 'n motorsport in die wêreld was nie, het ek 'n baie nou verhouding met van die groot manne gehad bo in die CEO's en daai ouens, jy weet, die bemarkingsouens. Ek was diep in daar involved met hulle goed ook. So jy was deel van die familie gewees, jy weet. En is moeilik om families om een kant te sit as jy verstaan wat ek bedoel, jy weet. So en ek het gesien ja, as ek nie dit vorentoe vat nie, as ek nie
daai tyd Nissan het 2 kere omtrent wat hulle uitgetrek het uit motorsport uit. As ek nie daai 2 kere dit deurgetrek het nie, was Lindel of niemand dink ek nou daar en Nissan sou al lank al uit gewees het, jy weet. Dis baie waar en ek dink hulle het ook ek weet hulle het ook al baie dank betuig, maar ek dink dit sal altyd onthou word die waardevolle rol wat jy gespeel het in Nissan se behoud in motorsport en wat gelei het tot baie sukses vir hulle later. Ons weet dat as ons nou kyk na ons insetsel op 'n ligter noot, ons weet dat die wêreld van veldrenne, rally is baie stres, hoë fokus en baie tegniek wat betrokke is en dis baie ernstig, is 'n baie ernstige sport in sommige opsigte. Is daar dalk op 'n ligter noot, is daar dalk 'n staaltjie of 2 wat jy met ons kan deel van iets wat so 'n bietjie meer aan die komiese kant was deur jou ervarings? Yes, like, ja, dit was baie gewees. Veral saam met ou Frans van Jordan, dis like, ja, ons het baie gelag in die kar, en so te sê. Ons moet steek onthou jy ons is nog besig met wedren. Jy weet 'n ding wat ek soms so vinnig dink, byvoorbeeld Frans, ons het hier bo in Pietersburg hy rally ry daarso, hy veldrenne gedoen daarso. Toe loop ek en hy voor ons, so redelik ver voor ons. Kom maar so nie ver van die einde af, kom ons daar deur die bosse gejaag en dan kom ons so af. En ons sien daarvoor staan 'n bakkie met mense wat daar staan en braai, jy weet, dis nog nou 'n storie, hulle sit staan en braai in die veld, jy weet. En toe ons so aankom na hulle toe, toe spring nie twee vrouens so half van die pad uit, en hulle flashback en vir ons waar, jy weet. En ek kom die brinke van, ek sê Frans om te stop, weet jy. Hy sê, nee, ry. En die aand was oor die prize giving is. Ons het daar voor ons beter ontvang. Toe sê François daar so, hy kyk so rond oor die mense. Hy sê, sal daai 2 dames wat vir ons geflash het, net opstaan, ons wil net sien hoe lyk hulle gesigte nie. Jy weet, daai tipe van goed, wat 'n ou lekker laat lag nie. Ons het baie sulke goeders gehad, jy weet. Ja, dis fantasties. Jou laaste rally wedren was in 2013 gewees in die nasionale kampioenskappe met François Jordan, as jou goeie vriend, as deel in die plek langs jou as jy navigator. Om jy af te sluit, dit moes seker maar emosioneel gewees het om nou finaal mense renhandskoene op te hang en te sê dit is ek sluit 'n hoofstuk af. Hoe was dit gewees en ja, wat hou die toekoms in vir Hannes Grobler? Wie wat ja, dis nie maklik nie, veral nie as hy so lank gery het nie. Jy weet, ek het in 2006-07 het ek 13-14 reistes in 'n ry gewen, oor 2 seisoene. Jy weet wat ek dink nog nie een ou naby gekom het nie. En hier ek het mos in 2009 as by Nissan weg 2010-11 het ek RFS Motorsport gehelp met daai BMW wat ons bietjie gebou het. En goed, maar obvious het jy nie 'n werkspan soos wat die ander ouens het nie. En die ouens wat die karre werk en goed doen dit ook partykeer as 'n hobby. Die ouens wat help partykeer as 'n hobby en so. En ek het dit op 'n plek gekom wat ek gesê het ja, wie wat as ons dit nie 100% kan doen, 110%, ek is nog bereid om 110% in te sit en dit 110% te doen. En van sekere klein goedjies wat ons mee uitgeval het. Kyk, ons het weer daai desert reis gewen. En dis die enigste ding, ek sê my grootste lekker kry gee, om die Toyotas en goeders almal pakslae te gee met 'n kar wat ons nou daar een kan as 'n half privaat gebou het, en goeders hier. En dan word dan op 'n koel, as daai ou begin kwaad word die kar, en jy word kwaad, om dit goed nie werk nie, jy weet die kar probleme het, die nou goed gebeur, wat jy verdwaal of papille het en goed is. Ek het net op besluit, die helft van die jaar, ek besluit, ja, ek dink dit is dit. Ek dink, terwyl ek nog hoog is, terwyl ek nog goed kan wen, en bo is, kom ek call it a day, en dis wat ek gedoen het, jy weet. Maar dit is nie maklik nie, dis die tyd daarna, hy het my gevang. Jy weet wat, ek het toe, moes nou die rallies gelos, ek het op die baan opgery, en die overheid se goeie, so, jy weet, is of iets leeg is binne in jou, jy weet. En dit was nie maklik om dit te verwerk, is nou nog nie heeltemal maklik vir my om te verwerk nie.
En ja, dis hoekom ek nie daarvan hou om te gaan spektyd op nie, jy weet, want as ek daai petrol reek en goed is, ry is nou al beter, jy weet. En as ek die ouens sien, dan dink ek het nog 'n kans, jy weet, hoewel ek weet ja, ek gaan 5 kilo hou, jy weet. Ja, dis maar dit, jy weet. Ek dink nie geen sportman is dit maklik om amper geforseer te word om op te hou, jy weet. Ek was 58, so ek het nog goed gehou tot op 58, jy weet. En anders om jou af te sluit, wat hou jou deesdae besig? Ek sê ja, ek maar hier om jy weet nie so baie werk hier by die huis rond nie. Maar ons is lief vir toer, die wildtuin toe gaan en Namibië en daai tipe van goeie. So as ons 'n kans kry en ons het 'n paar sente wat eenkant ekstra is, dan klim ons in die bakkie en ek spandeer baie tyd saam probeer baie tyd saam met my familie, met my dogters en my kleinkinders spandeer, want by die rallies wat ek nou die 3 motorsporte gedoen het, was ek net 3 naweke in 'n maand was ek van die huis af gewees. En dan het ek nog in die aande saam met die ouens gewerk, self die karre gebou en goeie, self op die dyno's gewees en so aan, jy weet. En dit vat baie, jy weet. Ek kon dit nooit gesien, ek het my vrou en my dogters skool toe van ek het 5 uur werk toe gehad, ek het 10 uur terugkom, dan slaap hulle, jy weet. So ek probeer so 'n bietjie opmaak, jy sal nooit opmaak heeltemal nie, maar ek probeer bietjie met hulle op goed deel wat hulle van hou en goed doen. Hannes Grobler, een van die legendes van motorsport in Suid-Afrika op soveel terreine, met die tydrenne, met veldrenne, rallies, rally rides, op die baan. Baie dankie weer eens dat jy deelgeneem het aan ons program. Ons waardeer jou tyd en ons wens jou alles van die beste toe vir die toekoms. Stompie, enigiets van jou kant af? Ja, ek wil net baie dankie sê vir oom Hannes, dat ons met hom kon praat. Baie dankie wat oom vir ons jonger klomp beteken het as deelnemers. Ons het baie afgekyk by oom en ons probeer nou nog soos oom wees. En oom is vir ons 'n groot inspirasie. Ons kyk almal op na oom en ons wil hê steeds oom Hannes moet vir ons kom kuier op die reise en 'n paar tips uitdeel. En oom Hannes moet mooi bly en sterkte vir die toekoms. En dankie ook vir jou Isak en mooi bly tot 'n volgende keer. Baie dankie. Lekker om julle te gesels het. En ja, baie dankie vir al die ondersteuners wat my oor die al die jare gevolg en ook ondersteun het. En hulle doen nog steeds. Ek het nou eergister net verjaar en my foon was vasgeklou op my oor om te deel nog. Baie geluk met dit ook dan oom Hannes en sterkte vir die toekoms oom. Dankie. Mooi bly oom. Baie. Tot volgende keer. Groetnis. Bye bye.